Ek gaan nou 'n langdeling som met julle doen. Om langdeling te doen, is dit baie belangrik dat jy jou stappe onthou. En om die stappe te onthou, het ek die volgende rympie gaan maak. Vind, deel, maklik, my broer. Die eerste letter van elke woord stel 'n stap voor. So die V van vind staan vir veelvoude. Die D van deel is vir deel. Die M van maklik is vir maal. My is vir minus, broe is vir bring af. So wanneer jy jou stappe onthou, is dit dan maklik om die stappe te volg en om dan die som te gaan doen. So as ons gaan kyk na hierdie som, 378.496 verdeel deur 45, dan is jou heel eerste stap om jou veelvoude uit te skryf. So jy skryf altyd jou deler se veelvoude uit, en dis in hierdie geval 45. So jou eerste veelvoud is dan 45. Jou tweede veelvoud sal wees 45 plus 45 en dis dan 90. Dan plus jy weer 45 om jou volgende veelvoud te kry wat dan 135 is. En so gaan jy aan en jy skryf jou hele lys van veelvoude tot so min of meer by die 8ste veelvoud neer. Nou die laaste veelvoud het ek nou nie geskryf nie, net om vir julle te wys. As jy sukkel met jou veelvoude, dis 'n doodgewone optelsommetjie. So ek gaan skryf 45, want ons skryf die veelvoude van 45 neer onder die 7de veelvoud en ek gaan tel hom net by om my volgende veelvoud te kry. So 5 plus 5 is 10, ek dra die 1 oor. 4 plus 1 plus 1 is 6 en 3 plus niks is 3. So my laaste veelvoud is dan 360 wat ek uitgewerk het. So dis hoe jy al die veelvoude dan gaan uitwerk. Maak doodseker jou veelvoude is reg, want as jou veelvoude nie reg is nie, dan gaan die res van die som alles verkeerd wees. So dit is amper jou belangrikste stap in hierdie hele som, is om jou veelvoude neer te gaan skryf. Dan is my tweede stap deel. So nou begin ek met my deelsom. Ek moet 45 in hierdie getal gaan indeel. Al die antwoorde van my deelsomme sal bo die huisie kom. So dis waar ek gaan begin. Dis my tweede stap. So ek sê 45 gaan in 3 in. Kan dit? Nee. So ek gaan maak net 'n kolletjie daarsom. Nou gaan ek aan. 45 gaan in 37 in. Kan dit? Nee, dit kan nie. So ek maak weer eens 'n kolletjie. Hy kan nie. Dan sit ek my volgende getal by. 45 gaan in 378 in. Kan hy? Ja. So ek hou daarvan om die getalle sommer dan so half vas te gaan plak. Ek verbeel my ek plak hulle vas aan mekaar, want ek gaan nou net met hierdie drie getalle saamwerk. 378. So 45 gaan in 378. Hoeveel keer? Die harde werk is reeds gedoen. Ek gaan kyk by my veelvoude. Waar val daai getal min of meer in? En jy kan sien, as ek nou hier kom, dan sit ek by 360. So as ek nou nog een sou bygesit het, kom ons sit nog een by, dan sal ek sien, dit is 5, daaine raak 10, en daaine raak dan 405. So hierdie is te veel. So dit beteken, hy gaan 8 keer in 378 in. So hierdie is dan die een waarmee ek nou gaan werk. So dan skryf ek reg. 45, hier is my getalletjie wat ek vasgeplak het aan mekaar, gaan in 378 in. Hier kan ek sien 360, 8 keer in. Reg. En ek skryf die antwoord bo my huisie. So dit is met ander woorde, ek het jou veelvoude neergeskryf, ek het nou gaan deel. Wat is my volgende stappie? Maal. So daar waar ek geëindig het, daar begin ek weer. So ek het my getal hier neergeskryf. My volgende stap is nou om te gaan maal. So nou sê ek 8 maal 45. En dit weet ek, want ek het nou net gesien. 8 maal 45 is 360. So die antwoord van die maalsom gaan skryf jy onder jou vasgeplakte getalletjie neer. So 8 maal 45 is 360. Skryf hom neer. Ek ignoreer eers daai. Ek werk nou net met hulle. Goed, wat is my volgende? Ek het nou gemaal. My volgende stap is minus. Reg. Wanneer ek gaan minus, trek ek 'n streepie, want ek gaan minus. Die streepie herinner my, ek moet nou gaan minus. En dan sê ek, 8 minus 0 is 8, 7 minus 6 is 1 en 3 minus 3 is niks. So ek het geminus en daar bly 18 oor.
Volgende stappie is bring af. So nou sien ek, ok, ek het klaar met daai drie syfers gewerk. So ek gaan nou na die volgende syfer toe en dis die 4 en ek bring die 4 af. En ek gaan skryf hom langs daai twee getalle neer. Reg, nou het ek 'n nuwe getal waarmee ek gaan werk, 184. Ek werk nou nie daarbo mee nie. Vandat ek 'n getal afbring, werk ek hier waar ek die getalletjie gaan neersit het. So nou werk ek net met hom. Hoeveel keer? Begin weer van voor af. Veelvoude doen ek nie weer nie, ek doen dit net een keer. Nou begin ek weer met die deel. Hoeveel keer gaan die 45 in die 184 in? Ok, kom ons kyk, waar is dit min of meer? Hier is 180, 225 is meer as 184, so dit kan nie daai ene wees nie, so dit moet daai ene wees, hy is die naaste, so dit gaan 4 keer daarin. Alle antwoorde van my deelsomme staan bo, so waar is my volgende spasie? Daarso. So 45 gaan in 184 in, 4 keer, so ek skryf dit daarbo neer. Ek het weer eens gedeel. Volgende stap is maal. 4 maal 45, en nou gaan skryf ek my getal weer, hier neer, sien, is net die hele tyd weer een patroontjie wat herhaal, is 180, so ek gaan skryf my 180 net mooi onder daai drie syfers neer. Volgende stapie, ek het gemaal, volgende stapie is minus, so nou gaan minus ek, nou sê ek 4 minus 0 is 4, 8 minus 8 is niks, 1 minus 1 is niks, so daar is ons my res wat oorbly. Wat is my volgende stapie is? Bring af. Wat is my volgende syfer as ek hierbo gaan kyk? My volgende syfer is 9 wat ek moet afbring. Bring die 9 af en ek skryf hom langs die 4 en weer eens ek het afgebring, so ek gaan werk nou met die 49. Goed, nou begin ek weer van voor af met die deel. Veelvoud is klaar gedoen, deel. Hoeveel keer gaan 45 in 49 in? 1 keer. So die antwoord, werk mooi in 'n lyntjie, gaan weer bo op die huisie, bo die volgende syfer en die antwoord is 1. 45 gaan 1 keer in 49 in, ek skryf dit bo neer. As ek klaar gedeel het, moet ek gaan maal. So ek sê 1 maal 45 is 45. Wat is die volgende ene? Minus. So ek trek my lyntjie, want ek moet gaan minus. 49 minus 45 is 4. Nadat ek geminus het, moet ek afbring. Is daar nog 'n getal om af te bring? Ja, daar is. Die 6 moet afkom, so ek bring die 6 af en ek skryf hom langs die 4. Hoeveel keer gaan 5 begin weer van voor af, weer met die deel. Hoeveel keer gaan 45 en 46 in? Skryf my antwoord bo neer, is 'n deelsom. Hy gaan 1 keer daarin. 1 maal, nou ek gedeel het, moet ek gaan maal. 1 maal 45 is 45, excuse vir daai pouletjie daar, skryf hom daar neer. Volgende stap, as ek klaar gemaal het, is het weer minus. Trek een lijntjie, 46 minus 45 is 1. As ek klaar geminus het, moet ek afbring. Is daar nog een getal om af te bring? Nee, daar is nie. So as daar nie nog een getal is om af te bring nie, dan is daai laaste getal wat daar onder oorbly my res. So dan sal jy bo skryf vir res 1. So my antwoord van hierdie deelsom is met ander woorde 8411 res 1.